Ons kyk na JHL 1838 lot 27, 'n normaal bespierde HP verhoring Puna. Ons Mara bil met die Puna geen. Die bil het uitstekende balans, baie mooi lyne, netjiese stert aanhegting, lekker lang stert, 'n bil wat die bespiering op die Puna lyne baie goed kan aanspreek. Dis 'n bil met baie goeie kloue. Kloukonformasie is goed, die hieldiepte is reg, die kote is baie sterk. Ook 'n bil wat dan kan 'n impak maak op die Puna kant van 'n kudde. Alhoewel die bil 'n bokant ras gemiddelde syfer verhoogte het, val hy met gemak binne die medium raam tipe bulle.